Goed of sleg? Lukas 11 verse 34 en 35 sê: Die oog is die lamp van die liggaam. As jou oog suiwer is, is jou hele liggaam ook verlig, maar as dit boos is, is jou liggaam ook donker. Pas dus op dat die lig in jou nie duisternis is nie. Die wonder en die gevaar van die internet is dat dit al die inligting van die wêreld in jou handpalm plaas. Ongelukkig gee dit goeie en slegte inligting. Dit gee 'n platform aan elke opinie, lering of geloof op aarde. Dit leer jou hoe om moord te pleeg, bomme te maak of geeste op te roep. Dit bevat lasterlike uitsprake en siek perversies. Ons moet die internet dus verantwoordelik hanteer. Die volgende kan help. Eerstens, vermy wat sleg is. As jy op 'n webruimte beland wat met jou gees bots, klik dadelik weg. Tweedens, staan sterk in jou geloof. Op die internet is daar ook argumente teen Christendom en vir allerlei valsleringe. Weet dus wat jy glo en hoekom. En derdens, beskerm jou kinders ten alle koste. Beheer jou kinders se toegang tot die internet. Moniteer hulle gebruik en gesels dikwels en baie openlik oor die gevare. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, daar is soveel slegte dinge in die wêreld. Help my om in die lig te leef en nie besoedel te word deur boosheid nie. Help my ook om my gesin en kinders reg te lei. Amen. Die Here seën jou.